Goeiemôre gemeenskap van gelowiges. Dit is vandag Maandag die 29ste September 2025. Ek vertrou dat almal in hierdie besonderse week sommer 'n heerlike week gaan hê. Hierdie week gesels ons 'n bietjie oor ons waarde. Bedoelende soos in hoe waardevol is jy vir God? En wanneer ons daardie vraag vra, beteken dit ook eintlik dat jy na jouself moet kyk en jou eie waarde daarvolgens moet bepaal. Want wanneer ek waardevol is vir God, moet ek ook waardevol wees vir myself. En as ek vir myself waardevol is, beteken dit ek is ook waardevol vir die mense saam met wie ek leef. Hulle wat sê dat hulle vir my lief en dierbaar is, hulle wat dit wys, hulle wat dit werklik is. En daarom as waardevolle mense is dit seker een van die grootste, kosbaarste waarhede van die Bybel en iets wat in ons harte diep vir ons rus kan bring om te kan sê, jy is kosbaar vir God. Baie mense loop deur die lewe en wonder of hulle regtig waarde het. Party mense meet hulle waarde aan hulle prestasies. Hulle werk, hulle geld, of dalk hoe ander mense hulle sien. Ander voel soms hulle beteken niks nie, dat hulle maar net sommer net 'n nommer in 'n groot wêreld is. Maar die Bybel vertel 'n heel ander storie. God sien elke mens. Hy ken elkeen se naam en hy beskou elkeen as kosbaar. Nou as ons die Bybel begin lees, dan kom ons vinnig agter, maar die mens is van die begin af vir God belangrik. In die heel begin, toe God die wêreld gemaak het, het hy gesê, laat ons mense maak na ons beeld, as ons verteenwoordigers. Genesis 1 vers 26. En dit beteken dat elke mens, sonder uitsondering, iets van God se karakter en goedheid dra. Ons is nie net liggame wat leef en weer sterf nie. Ons dra God se asem in ons. En dit gee jou lewe 'n ongelooflike waarde. Want dit sê eintlik dat jy 'n weerspieëling van God se skepingskrag is. En as jy dus in die spieël kyk, moet jy onthou, jy kyk nie net na iemand gewoon nie. Al sou jy na jouself kyk en dink, hier en daar is iets waarvan jy nie hou van wat jy sien nie. Jy kyk na iemand wat die Here self ontwerp het, met sorg, met liefde en met 'n doel om hier te wees. En as ek dan Psalm 139 lees, dan kom ek agter God ken my persoonlik. Die Psalm beskryf dit so mooi, en ek gaan nie die Psalm lees nie. Dit sê, God het jou gevorm nog voordat jy gebore is. Hy ken jou van dan af. Hy het jou gesien toe jy nog in jou ma se baarmoeder was. Vandag het ons die wonderlike voorreg om tot hierdie 4D skanderings te sien hoe 'n babietjie lyk nog voor hy gebore word. Maar in die Bybelse tyd staan daar klaar, God het jou gesien toe jy nog in jou ma se baarmoeder was. En dan staan daar ook in Psalm 139, elke dag van jou lewe is reeds bekend aan hom. Hy weet van jou alles. Van die goeie dinge in jou lewe, van die minder goeie dinge, van die slegte dinge in jou lewe, van die dinge wat jou optel en dat jou laat voel dat jy waardevol is en jy gelukkig is, maar ook van die dinge wat jou neertrek en wat vir jou donker maak en wat voel vir jou of is niks die moeite werd is nie. God ken dit alles. Dink net daaraan. Die Skepper van die hemel en die aarde ken jou beter as wat jy jouself ken. Hy weet van elke traan, elke glimlag, elke hoop en elke teleurstelling. En steeds sê hy, jy is kosbaar vir my. Hou daaraan vas. Here onse God, hoe wonderlik is dit dat ons waardevol in U oë mag wees. Al sou ons hoe oor onsself dink. Mag ons in hierdie week ontdek dat ons regtig spesiaal is vir U. En dat niks in die hele wêreld daardie waardevolheid minder sal maak nie. Baie dankie. Dat U ons so liefhet en dat U ons so goed ken. Dit bid ons, dit verklaar ons in U naam, die naam van ons Jesus Christus. Amen.